Right, ek staan 'n bietjie so en ek gesels met Clinter de Klerk by Fuchs. Hierdie ouens is kwaai in die lubricants in vir trekkers, lorries, die lot. Nou kom ons luister gou 'n bietjie wat Clinton ons kan vertel van hierdie maatskappy. Clinton, hoe gaan dit? Goed, en jy? Goed, Baie en lekker, ja. dankie. Hoorie Clinton, nou vertel my gou eers, waar het hierdie maatskappy begin? Hanno, dit is 'n familie besigheid, behoort nog aan die Fuchs familie. Dit is 'n derde generasie besigheid. Uit Mannheim uit in Duitsland. En vir die Suid-Afrikaanse besigheid is ons al in besigheid van 1934 af. En ons is 'n merger van drie maatskappye. Ja. Nou maar Clinton, vertel my gou 'n bietjie, julle ouens is nou 'n bietjie hier by Nampo. Ja. En ek wil nou net weet, wat is julle groot ding wat julle nou eintlik met die boere wil kom bespreek hierso? Ja. Vir die boere wil ons eenvoudig smeermiddels voorstel wat hulle engines beskerm. Smeermiddels voorstel wat hulle implemente beskerm, sowel as hulle trekkers, en 'n totale pakket vir hulle portefeulje van produkte voorstel wat hulle die beste produk in die land kan voorstel. Ja. Absoluut. Nou sê my bietjie, Clinton, julle produkte, dit is tog oral in die land beskikbaar? Verseker. Ons is strategies in ons ligging van ons takke. Ons het sewe takke landwyd. Ons het onlangs Polokwane tak oopgemaak wat ons nou kan daai area verskaf. Ons is baie naby aan ons kliënte. Nie net in Suid-Afrika nie, maar wêreldwyd ook. Okay. Hoorie Clinton, dan het jy nou 'n baie interessante dingetjie hierso, hierdie oliebuisies. Verduidelik gou 'n bietjie vir my wat gaan in hierdie vier buisies aan. Ja, so basies het ons 'n Supergear 80W90, Supergear 85140. Ons het ons engine olie en dan het ons ook, ag, ons Auto en dan ook ons engine 15 W40. So as ons hom omdraai, dan wys ons bietjie hoe dik is olie en hoe vinnig goeders vloei. So hier is ons 80W90, 85140. Ons het ons Auto MP en ons het ons Titan Truck Plus. Ja. Okay. Hoorie, dis baie interessant. Ek hou van daai glasies, man. Sê my gou 'n bietjie, Clinton, julle het nou drie produkte hier, vier produkte wat julle vir ons wil wys. Vat voor en wys jy my gou 'n bietjie, dan vertel jy my van die verskillende produkte. Hierdie is wat ons noem ons bulletproof produk. AgriFarm Auto MP Universal Tractor Transmission Olie. Hy's 'n 10 W30 op die engine kant en is 7580 op die gearolie kant. Hierdie kan oral gebruik word behalwe die engine. So is 'n Universal Tractor Transmission Fluid en dit is een van ons topverkopers so in die AgriFarm reeks. Interessant. Nou wys my die volgende enetjie. Wat is dit? Cargo. Titan Cargo, dis ons engine olie. Titan Cargo is ons 15W40. Hy het 'n API CK4 spesifikasie. Hierdie is ook 'n baie baie goeie produk. Op die C range het hy die E7 en die E9 en dit is 'n produk wat ons regtig voorstel en wat regtig goed verkoop in die AgriFarm reeks, ja. Ja. En daai laaste enetjie? Titan Truck Titan Plus. Truck Plus. Dis ook 'n 15W40, dis ons API CI4. Hy het ook 'n SL spesifikasie vir die petrol kant en hy het net 'n E7 C rating, maar ook hierdie is 'n staatmaker van 'n produk wat in trokke gebruik kan word sowel as die trekkers, ja. Okay, great. Hoorie Clinton, het ek nou 'n baie interessante feitjie van julle ouens gehoor. Kyk, ek hoor julle olie is nie net op ons huidige aarde nie. Vertel my gou, waar is julle olie nog? Ja, dis regtig 'n trotse oomblik vir ons om te weet dat ons olie nie net op die aarde is nie, maar ook op die Mars rover. Yes, dis ongelooflik. En julle olie loop nou eintlik op Mars rond. Hy loop op Mars rond, is baie spesifiek 'n gespesialiseerde produk wat eintlik in die kamera lense is. So dis ook 'n niche, baie niche produk wat gespesialiseerd is en dit praat baie na ons tegnologie wat ons het, ons R&D wat ons agter ons produkte sit, wat ons weet en agter staan voordat ons 'n produk aan die mark kan voorstel, weet ons dit is 'n goeie produk. Absoluut. Hoorie Clinton, baie dankie vir die chat, man. Ja nee, baie dankie. Right, en dit is nou Clinton van Fuchs. Hierdie ouens ken lubricants, hulle ken olie. Hoorie, kom bietjie, ek hier in die groot Nampo saal kom gesels bietjie met Clinton hulle by Fuchs. Hierdie ouens weet waarvan hulle praat as dit kom by olie. Ek's Hane van Farm Spice. Mooi dag.